Goeiemiddag graad 10's, good afternoon grade 10's. Ek hoor so baie maal die vraag, waar gebruik ons wiskunde ooit in ons werklike lewens? Where do we use maths in our everyday living? Everywhere. Grade 10's, everywhere. Dit maak jou lewe soveel ryker en voller en dit laat jou probleme baie vinniger oplos. Kom ons kyk vandag na trig en ons gesels oor diepte en hoogtehoeke. Angles of elevation and depression. So, before we can start, it's very important that you must know exactly what an angle of elevation and the angle of depression is. Ons moet presies weet wat 'n hoogte en 'n dieptehoek is. So kom ons gaan kyk gou na ons mannetjie. Verskoon, juffrou probeer baie mooi teken, maar ek is nie altyd so suksesvol nie. Hier is 'n mannetjie en hier kyk hy horisontaal, so voor hom uit. Horizon is altyd so mooi vir ons, né? It's a horizontal line from the eye of this man standing over here. And suddenly there's a bird flying in heaven. And this guy looks up. Skielik vlieg daar 'n groot voël in die hemel en hierdie ouetjie kyk op. So the angle that's being made from the horizontal to the bird, that's the angle of elevation. Die hoek wat gemaak word as die mannetjie horisontaal kyk en dan opkyk na die voël in die lug is die hoogtehoek. Ons noem hom theta. Very, very, very simple to understand. As hier 'n mannetjie op 'n berg staan hierbo en hy kyk reguit in die lug in. Hy kyk horisontaal in die lug in. En daaronder, hy's op 'n berg en hieronder is die see en daar swem 'n bootjie. Wat doen die mannetjie? Hy kyk af na die bootjie. Looks horizontal and then down. This man is standing on a mountain, looks horizontal and then down. Daardie hoekie beta is 'n dieptehoek or an angle of depression. So now we're going to do an example where you calculate things that you need to know. Hierso het ons 'n berg en weer die see en hier's 'n mannetjie wat hier staan and this guy is looking downwards to this boat on the ocean en die dieptehoek wat hier gevorm word, the angle of depression equals 55 degrees. So the question is, what's the height of the mountain? Wat is die hoogte van die berg? So as ons nou gaan kyk na hierdie dieptehoek van 55 grade, dan kan ons sê dat hierdie horisontaal en die see se oppervlakte is ewewydig aan mekaar. Because the horizontal is always parallel to the x-axis. En ons sê dis 'n windstil dag, die see is, maar that's another horizontal. So this angle will also be 55 degrees. Why? That angle is 55 degrees, and let's name this triangle PQR. Angle Q equals 55 degrees. The reason for that, let's name that horizontal T over there, is alternate angles, verwisselende hoeke. Hoekom? Want TP is ewewydig aan QR. So now I can use my trigonometry and I can say the H is opposite to 55 degrees. Die H is oorstaande aan die 55 grade. En dan het ek die afstand van die voet van die berg tot by die bootjie is 70 meter. Die afstand van die bootjie tot by die voet van die berg is 70 meter. So daarom kan ek sê die aangrensend, that's a 90 degree angle over there,
the adjacent side, 70 meters. So I need the opposite, I've got the adjacent. So ons gaan vir tan gebruik. The tangent of 55 degrees equal the opposite, wat h is, op 70 meter, adjacent side. So now again we can do cross multiplication. We know our cross multiplication, h times 1 gives me h, and I've got 70 times the tangent of 55, 70 maal met die tan van 55, en dit gee vir my presies 100 meter. So die hoogte van die berg is 100 meter hoog. A practical application of trigonometry in our everyday life. 'n Praktiese voorbeeld van trig wat ons in ons alledaagse lewe kan gebruik. Practice that. See you tomorrow.